Verbruikersgedrag is 'n multidissiplinêre veld wat ondersoek hoe individue, groepe en organisasies besluite neem rakende die aankoop, gebruik en beskikking van produkte en dienste. Hierdie veld kombineer insigte uit sielkunde, sosiologie, ekonomie en antropologie om die faktore te verstaan wat verbruikerskeuses beïnvloed. Interdissiplinêre benadering: verbruikersgedrag steun op verskeie dissiplines om 'n omvattende begrip van besluitnemingsprosesse te bied. Dit integreer konsepte uit sielkunde, emosies, motiverings, sosiologie, sosiale invloed, groepe en ekonomie, koste-voordeelanalise, inkomste-impak om verbruikersaksies te verduidelik. Sielkundige faktore fokus op die interne faktore wat verbruikerskeuses beïnvloed, insluitend persepsie, leer, geheue, motivering en houdings. Byvoorbeeld, verbruikerspersepsies van 'n handelsmerk se gehalte of die emosies wat met 'n aankoop verband hou, speel 'n belangrike rol in die vorming van koopbesluite. Sosiale en kulturele invloede ondersoek hoe sosiale groepe, kulturele norme en gesinsdinamika verbruikersgedrag beïnvloed. Sosiale faktore soos portuïergroepinvloed, gesinsrolle en maatskaplike verwagtinge vorm hoe individue produkte waarneem en verbruik. Besluitnemingsproses bestudeer die stadiums van verbruikersbesluitneming, insluitend behoefteherkenning, inligtingsoektog, evaluering van alternatiewe, aankoop en gedrag na aankoop. Insigte uit hierdie proses help besighede om te verstaan wat kliënte in elke stadium dryf en hoe hulle besluite kan beïnvloed. Marksegmentering en verbruikerstendense. Verbruikersgedragnavorsing help besighede om verskillende verbruikersgroepe te identifiseer en te segmenteer op grond van hul eienskappe, behoeftes en koopgewoontes. Dit volg ook veranderende verbruikerstendense wat besighede help om markverskuiwings te antisipeer en daarop te reageer, soos omgewingsbewuste aankope of tegnologieaanvaarding. Toepassing in bemarking. Kennis van verbruikersgedrag is noodsaaklik vir die ontwikkeling van getekende bemarkingsstrategieë wat by spesifieke kliëntsegmente aanklank vind. Dit beïnvloed produkontwerp, prysstrategieë, advertensiebenaderings en kliënteverhoudingsbestuur wat besighede help om sterker bande met verbruikers te bou. Verbruikersgedrag as 'n studieveld bied waardevolle insigte in die faktore wat aankoopbesluite beïnvloed, van sielkundige prosesse tot sosiale invloede. Deur hierdie dinamika te verstaan, kan besighede meer effektiewe bemarkingsstrategieë skep wat aan verbruikersbehoeftes voldoen en langtermyn handelsmerkloyaliteit bevorder.